Sweetness is 'n goeie vraag. Wat toets dit alles? Dit toets 'n bietjie joernaalinskrywings. Dit toets 'n bietjie staat van veranderinge ekwiteit. Dit toets dat jy 'n IAS1 vraag kan kombineer met maatskappye wat baie belangrik is. Jy sal sien veral in eksamen en so aan hou ons daarvan om geïntegreerde vrae of gekombineerde vrae te vra. So dit is baie belangrik dat jy vir daardie doeleindes en ook vir groot toetse hier later in die jaar wanneer jy nou al vir die tweede of derde keer oor maatskappye skryf, gaan ons verseker vir jou begin geïntegreerde vrae vra. So baie belangrik. Aanvaar 'n BTW-koers van 14%. Sweetness is 'n publieke maatskappy wat op die JSE genoteer is. Die maatskappy se kernbesigheid is om 'n verskeie reeks lekker goed te vervaardig en dit aan die groothandel sowel as haal en betaal afsetpunte te lewer. Sweetness Beperk is geregistreerde BTW-ondernemer. U is die senior boekhouer van Sweetness Beperk en was die afgelope 2 maande met siek verlof. Die junior boekhouer het die volgende inligting aan u voorgehou. Dan gee vir ons die proefbalans soos op 30 Junie 2013. Baie belangrik. Kom ons kleur vir hom uit. En kom ons gaan kyk hierso wat wil hulle eers van ons af hê voordat ons nou hier aanhou lees oor die spookspad. Toen die joernaalinskrywings wat die boekhouer te boek gestel het, klaar in die boeke. Ten opsigte van die uitreiking van gewone aandele in die rekords van Sweetness Beperk en stel die gewone dividend verklaar te boek. Joernaalomskrywings word nie verlang nie. Dames en here, ek sien in die toets wat julle geantwoord het. Ja, party van julle kan verskriklik baie tyd mors. En nou het jy miskien tyd gehad om te mors omdat jy van die tyd gevat het wat ek vir jou toegedeel het om goed op te laai, het jy gebruik om die vraag te antwoord. En dan het jy nog nie klaar gekry nie. So in die eksamen, as jy gaan 'n sit-down eksamen skryf, dan beloof ek vir jou, gaan jy nie klaar kry nie. So moenie onnodige werk doen nie. As ek vir jou net gewone dividende vra en gewone aandeeluitreikings vra, moenie gaan en vir my die voorkeur goed ook doen nie. Ek is trots op jou, ek weet jy kan dit doen, maar moenie dit doen nie. Die tweede een is berei die staat van wins en verlies en ander omvattende inkomste vir die jaar geëindig 30 Junie 2013 voor. Bereken die belasting betaalbaar vir die jaar, maar as ek die staat van wins of verlies moet voorberei, dan moet ek in elk geval belasting ook gaan uitwerk. So hulle hoef dit regtig nie vir jou apart te gesê het nie. Ek gaan dit nie vir jou apart sê nie. En dan vra hulle vir jou ook 'n uittreksel van die staat van verandering en ekwiteit en ek gaan nie net daai twee kolomme doen nie, ek gaan ook my herwaardasie surplus met jou doen sodat jy kan sien hoe dit werk. Let wel, vergelykende syfers en beleidsaantekeninge, geen aantekeninge as a matter of fact. Aantekeninge word verlang nie. Okay. Kom, ons gaan nou terug hierna toe. Ons sien die proefbalans is soos op 30 Junie 2013. Einde van die finansiële jaar. Dis die datum van die state. Dis baie belangrik dat jy daardie identifikasie onmiddellik maak, want dit maak 'n groot verskil in jou antwoorde. Goed, ons sit met 200.000 gewone aandele, 12% verpligte aflosbare kumulatiewe voorkeur aandele, jy weet dis lenings, 9% nie kumulatiewe omskepbare voorkeur aandele, ekwiteit, behoue vir dienste aan die begin van die jaar, 10% skuldbriewe. Kom ons staan net 'n bietjie hierso stil, wat is 'n skuldbrief? Dan sê, kom ons sê, jy wil 10 miljoen rand leen. Jy gaan bank toe en jy sê vir Standard Bank, hoor jy, leen bietjie vir my 10 miljoen rand. Standard Bank sê vir jou, sorry pal, ek is nie bereid om daardie risiko te dra vir 10 miljoen rand nie. Probeer maar iemand anderste. Nou, wat skuldbriewe is, ek reik 'n skuldbrief uit. Dis is 'n gewone lening. Die enigste verskil is, A gee vir my 'n paar rand, B gee vir my 'n paar rand, C gee vir my 'n paar rand. So, almal wat bereid is om aan my 'n lening te gee, neem 'n aantal skuldbriewe op. Daai skuldbriewe het 'n nominale waarde wat aan hom gekoppel is. So, hy weet as hy die houer is van 100.000 rand se skuldbriewe, dan moet ek hom aan die einde van die jaar 10% rente
op daardie 100.000 rand betaal. En dan moet hierdie skuldbrief iewerste in die toekoms terugbetaal word. So daar's 'n terugbetalingsvoorwaarde gekoppel aan die skuldbrief. So kom ons sê ek ry die skuldbrief vir 5 jaar uit, maar aan die einde van 5 jaar moet die skuldbrief terugbetaal word. Nou ek gaan 'n kort videoetjie met jou later doen oor skuldbriewe, maar dit is regtig waar eintlik wat jy moet weet van skuldbriewe. Skuldbriewe is soos 'n lening. Al verskil is aan die ander kant van die tafel is daar meer as een ou wat aan my die lening gemaak het. En daardie ou hou 'n skuldbrief as bewys van die lening wat hy vir my gemaak het. En ek moet daardie lening op 'n stadium aan hom terugbetaal, maar tot en met daardie datum moet ek daai houer van die skuldbrief 10% rente betaal. So ek moes hierdie jaar, as daar niks gebeur het op skuldbriewe nie en dit was vir die hele jaar uitgereik, moes ek R24.000 se rente betaal het op die skuldbriewe. Nou as ek hier afgaan na my inkomste staat toe, dan sien ek hierso, waar is dit, hierso, finansieringskoste, rente op skuldbriewe, R24.000. So ek het genoeg voorsien in my inkomste staat tot op hierdie stadium vir daardie rente van R24.000. So dit is wat ek verskuldig is. Dit is die, my uitgawe gekoppel aan die skuldbrief wat betaalbaar is vir hierdie jaar. Grond, geboue, masjinerie teen kosprys, voertuie teen kosprys, dan die opgehoopte waardevermindering op elk van hulle handelsvoorraad debiteure, toelaag vir kredietverliese 1 Julie 2012, begin van die jaar. Belegging in Investco, dis 'n finansiële bate, nê? Krediteure bank voorlopige belasting betaal. Dames en here, wat is my inskrywing as ek voorlopige belasting betaal? Ek debiteer die ontvanger van inkomste se rekening, dis daai rekening, en ek krediteer bank. BTW kontrole, verkope, koste van verkope, dividende op RSA belegging, ouditeursvergoeding, verspreidingskoste, finansieringskoste, huurinkomste, administratiewe uitgawes, salarisse, lone en diverse uitgawes. Nou die eerste ding wat ons moet doen, ons moet die gewone aandele uitreiking te boek stel, journaliseer sowel as die gewone dividend. So kom ons doen dit eerste. Die maatskappy se gemagtigde aandele kapitaal bestaan uit 500.000 gewone sonder pariwaarde aandele en 100.000 12% verpligte aflosbare kumulatiewe voorkeur aandele teen R1.20 pariwaarde en 100.000 9% opskebare voorkeur aandele van R1.50 omskebaar in gewone aandele. Op 30 Mei 2013 bied die direkteure van die maatskappy die volgende aandele aan die algemene publiek aan: 150.000 aandele teen R1.28 elk. So hoeveel aandele, hoeveel geld wou ek daarmee insamel? R192.000. Dis 150.000 maal 128. En dan wou hulle ook 100.000 9% omskepbare voorkeur aandele uitreik teen R150 elk. So in totaal wou ek daardeur inwin R150.000. Kompleksverperk stem in om die oorblywende gewone aandele wat die publiek nie voor inskryf nie op te neem. Sweetness was egter onder verpligting om onderskrywingskommissie aan Kompleksverperk te betaal van 1.5%. Nou daar sê jy, wat is die eerste vraag wat jy jouself uitvra wanneer aandele uitgereik word? Was daar 'n onderskrywer? Was hier 'n onderskrywer? Ja, Kompleksverperk. En dan moet ek om Kompleksverperk 1.5% onderskrywerskommissie gaan betaal. En dit word gebaseer op die totale uitgifte. So hoeveel geld wou ek ingevorder het met hierdie aandeel uitgifte? So 192.000 plus 150.000 gee dan vir my 'n totaal wat ek wou ingewin het van R342.000. En R342.000 teen 1.5% se kommissie gee dan vir my totale kommissie wat aan die onderskrywer betaal moet word van R5130. Op 15 Junie het die maatskappy R172.800 van die publiek ontvang. Hoeveel wou ek gehad het? R192.000. Is dit 'n probleem? Nee, want ek het 'n onderskrywer. Wat doen die onderskrywer? Hy sal die tekort opneem. So hy sal seker maak dat daai tekort, die verskil tussen die 192.000 en die 172.800,
aan my wel betaal gaan word. So op die einde van die dag gaan ek wel 150.000 aandele uitreik teen R1.28 en ek gaan ek wel R192.000 ontvang. Hy ontvang dus R150.000 vir die onskepbare voorkeur aandele. So daar gaan hy en ontvang presies die bedrag wat hy wou ontvang het. So daar is geen tekort of oorskot nie. Die aandele is aan die publiek uitgereik op 30 Junie 2013. Vreeslik baie, baie belangrik. Wanneer was die uitreikingsdatum? Nou, dis uit voorkeur aandele gaan uitreik, nee. En as ek gaan kyk na my proefbalans, dan sien ek in my proefbalans dat, onthou, hierdie is nou soos op jaar einde, nee. In my proefbalans, 9% kumulatiewe voorkeur aandele is net gelykstaande aan R150.000. So ek het voor hierdie uitreiking nog geen nie kumulatiewe omskepbare voorkeur aandele uitgereik nie. Is daar dividende dan op jaar einde van toepassing op daardie aandele? Nee, want ek het dit eers op jaar einde uitgereik. So daardie dividend wat betaalbaar is, is agterna betaalbaar vanaf die uitreikingsdatum en die uitreikingsdatum is 30 Junie. So vir hierdie jaar is daar geen voorkeur dividend betaalbaar op die onskepbare voorkeur aandele nie. 12% verpligte aflosbare kumulatiewe aandele. Daar is egter rente op betaalbaar. En as ek na my proefbalans kyk, die enigste finansieringskoste wat ek tot nou toe in aanmerking geneem het op die skuldbriewe. So ek moet daar ook 12% gaan bereken op 120.000. Dit moet wel voorsien word in die huidige finansiële tydperk. Nou, ons sê die bogenoemde transaksies is akkuraat deur die junior boekhouer in die finansiële rekords in berekening gebring. So daar was geen foute nie. Halleluja. Geen ander uitreikings van aandele het gedurende die jaar plaasgevind nie. OK. Nou die vraag dan nommer 3 sê, kom ons doen eers die aandeel uitreiking voor ons by die dividende kom. Eers die aandeel uitreiking, hulle wil net die gewone aandele hê van 192.000 en die aandeel uitreikingskoste en hulle sê aandeel uitgiftekoste word teen behoue verdienste bereken. Daarso is my rekenkundige beleid. Goed, slegs gewone aandele. Bank gaan ek debiteer met die bedrag wat ek wil in op die gewone aandeel van R192.000. Nou sê, as jy nou vir my die ander een bygesit het, het jy nie punte gekry nie, want dis nie wat ek gevra het nie. So, dan gaan ek my aansoek en toewysingsrekening krediteer met die R192.000 en onthou asseblief jou staat indikasie. Dan gaan ek my aansoek en toewysingsrekening gedebiteer het met R192.000, dis op die 30ste Junie en daai is op die 15de Junie. En ek gaan my gewone aandele kapitaal, soos in my staat van verandering en equiteit, dis waarvoor die sokkie staan, Statement of Changes in Equity, die Engelse een, Afrikaans, staat van verandering in equiteit. Jy kan hom afkort as SVVE. R192.000. Goed, nou het ons daai aandele uitgereik. Nou moet ons die uitgiftekoste betaal. Ons sou uitgiftekoste slash behoue verdienste gaan debiteer met 5130 en behoue verdienste lê in my staat van verandering equiteit en ek sou bank gekrediteer het met staat van finansiële posisie met die 5130. So dis R342.000 maal 1.5%. Jy kon dit gesplit het ook, jy kon dit apart getoon het vir die gewone aandele op die R192.000 en jy kon dit apart getoon het die onderskrywingskommissie op die voorkeur aandele. Maar op die einde van die dag as ek daai twee bymekaar tel as ek weer daar, so hoekom wil ek alles dupliseer? So hier is 'n baie lang pad, ek gaan dit nie doen nie. Goed, nou gaan ons aandele agterwendende verklaar. Na die solvabiliteit van die maatskappy ontleed is, het die direkteur die distribusie van 'n gewone dividend van 15 sent per aandeel op 30 Junie 2013 aan die aandeelhouers in die aandeelhouersregister op daardie datum goedgekeur. Alle toepaslike dividende betaalbaar deur Sweetness Beperk is verklaar en in Julie 2013 betaal. 15 sent per gewone aandeel. En jy moet die gewone, hulle vra slegs die joernaalinskrywing van opsigte van die dividendverklaring van gewone aandele.
Nou, onthou ons proefbalans hierso is soos op jaareinde. En as jy die junior boekhouer het alles mooi netjies reg te boek gestel, so hoeveel aandele het ek gehad op jaareinde? 200.000 gewone aandele. So met ander woorde, my dividende gaan dan wees 200.000 maal 15 sent, wat 30.000 is. Bietjie verder in die vraag sê hulle vir my dividend terughou belasting is 20%, so ek het daarvoor voorsiening gemaak. So, dividend terughou belasting, dividendbelasting betaalbaar, SARS, R6.000, staat van finansiële posisie, en dan aandeelhouers vir dividend, dit gaan dan 80% wees van daardie totale dividend van R30.000. So 20% gaan na die ontvanger toe, 80% gaan na die aandeelhouer toe. In totaliteit is die totale dividend nog steeds 30.000. So op jaareinde, wat gaan ek doen met die 30.000? Gaan dit skoonmaak uit die boeke en ek gaan dit afspeel teen behoue verdienste, R30.000. Grond is gewaarwaardeer gedurende die jaar deur 'n gesoorde waardeerder meneer Pompey, so op 30 Junie 2013 jaareinde het hy die waarde van die grond vasgestel op 180.000. Nou, as ek gaan kyk na my proefbalans, is daar nêrens 'n herwaardasie surplus rekening nie. So daai 30.000 is nog nie deur die boeke nie. So wat sou ek gedoen het hierso? Ek sou grond gedebiteer het met R30.000 en ek sou hierso iewersters daarso sou ek 'n herwaardasie reserve ingebou het van R30.000. Herwaardasie surplus. Nou daai herwaardasie surplus het ons nou gesê is ander omvattende inkomste. So ons moet in die tweede gedeelte van die vraagie staat van wins en verlies en ander omvattende inkomste doen. Nou dames en here, veral waar ek IFRS moet of IAS 1 moet toepas, lyk my inkomste state almal dieselfde. So ek kan eers gegaan het en kon die geraamte gaan neerskryf het in totaliteit. So ek sou gesê het sweetness beperk staat van wins of verlies en ander omvattende inkomste vir die jaar geëindig 30 Junie 2013. Hulle vra nie vir ons aantekeninge nie, so ons kon hom al uitgehaal het en dan kon ons sê R20.13. Nou, dan gaan ek af en ek gesê wins voor belasting, belasting, wins na belasting en dan begin ek by wins na belasting, ander omvattende inkomste, herwaardasie surplus R30.000. Herwaardasie surplus R30.000. Eers vir julle so wys want ek wil vir julle net nou hierdie goedertjies een vir een wys. Jaarlikse waardevermindering op masjinerie en voertuie waarvoor daar nog nie voorsiening gemaak is nie, moet teen die volgende koerse erken word. Masjinerie 15% per jaar op die verminderde saldo metode. So kosprys was R200.000, opgehoopte waardevermindering was 41.625. Dus ons daai berekening hierso gaan doen, ons kan hom sommer daarso doen. En sê ons dan met ander woorde 200.000 minus ons opgehoopte waardevermindering van 41.625 vermenigvuldig dan daarso met 15% per jaar gee vir ons waardevermindering op masjinerie gelykstaande aan 23.756. Op voertuie moet ons ook gaan voorsiening maak en dis hierso vir my iewers te geen bates is gedurende die jaar aangekoop of verkoop nie. So dit beteken dan op my voertuie waar is ons hierso? 160.000, hy word reglynig afgeskryf oor 5 jaar, so daar is waardevermindering op van toepassing van R32.000. Dan sê vir my waardevermindering op alle bates moet ingesluit word onder ander bedryfs uitgawes. Dit is great. So wat is die totaal daarso? 55,756. Dit is as ek die 23.000 plus die 32.000 bymekaar tel. Dan is hierdie wat pas op vir waardevermindering, want hierso sê hulle nou wel vir ons waardevermindering moet ingesluit word by ander bedryfsbates. Maar waardevermindering, moet jy mooi gaan lees waarvoor word die bate gebruik. Masjinerie normaalweg se waardevermindering word altyd ingesluit onder ander bedryfsuitgawes. Maar voertuie, dit kan nogal 'n bietjie 'n tamaletjie wees.
As ek die voertuig gebruik, kom ons sê ek is 'n vervaardiger en ek gebruik die voertuig om rou materiale te gaan aankoop en dit by my perseel af te lewer, my eie voertuig. Dan gaan die waardevermindering op daai voertuig ander bedryfsuitgawes wees. Waar ek daai voertuig gaan gebruik om die produkte wat ek verkoop het by die klante te gaan aflewer, dan gaan dit deel wees van verkoops- en distribusiekostes. Kom ons sê ek het die voertuie, ek het die hele vloot voertuie en hulle word deur ek het 'n aantal takke. My besigheid bestaan uit 'n aantal takke reg oor die land. En van my administratiewe personeel moet hierdie takke op 'n gereelde basis besoek. En wanneer hulle dit dan doen, gebruik hulle deel van hierdie vloot voertuie wat ek vir hierdie doel aangekoop het. Nou dan is daardie waardevermindering, daai voertuig word dan vir administratiewe doeleindes gebruik en daai waardevermindering op daardie voertuie gaan dan as 'n administratiewe uitgawe geklassifiseer word. So maak seker dat jy mooi uitfigure waarvoor word die bate gebruik voordat jy hom gaan klassifiseer as of ander bedryfsonkostes of distribusiekostes of dan wat is die ander een, administratiewe uitgawes. Goed, so daai 55756, jy kan hom solank in jou inkomste staat gaan parkeer onder ander bedryfsuitgawes 55756. Ekskuus, my stem is besig om te gaan. 'n Debiteur se skuld van 3306 is afgeskryf. Die transaksie is in die finansiële rekords gedurende Junie in berekening gebring. Die totale bedrag is egter deur die boekhouer as 'n kredietverlies erken. Wat hy vir jou daar wil probeer sê is dit sluit BTW in, dames en here. So kom ons gaan kyk gou-gou daarso wat moes dit gewees het. So 3306 was die totale uitstaande bedrag. So die bedrag wat ek kan afskryf teen 'n 14% BTW koers is slegs 904. So die BTW daarso was gelykstaande aan R406. So hy het alles na die uitgawe toe gevat. Wat is kredietverliese? Kredietverliese is gelykstaande aan 'n administratiewe uitgawe. So hoekom? Want dis die administratiewe afdeling wat kredietverlenings goedkeur, nie die verkoopsdepartement nie. Die administratiewe afdeling, daaroor is dit 'n administratiewe koste. So met ander woorde, as ek daai administratiewe kostes gaan minder maak, gaan ek dit krediteer en ek gaan BTW moet debiteer. Daar's my BTW kontrolerekening. So daai BTW, hy is al klaar 'n debiet saldo, met ander woorde, ek gaan hom bytel R406. So ek kan hom maar by administratiewe uitgawes na nou al klaar die 96300 minus 406 bo op my inkomste staat gaan skryf. 96300 minus 406. Dan sê hy ook vir my die toelaag vir kredietverliese word voorsien op die uitstaande debiteure teen 5% per jaar. Nou, daar's geen aansuiwerings wat teen debiteure plaasgevind het nie, want ek het daai debiteure gedeelte van daai inskrywing korrek hanteer. So wat is my uitstaande debiteure op jaareinde? 133300. So wanneer ek nou gaan om my toelaag te bereken, vat ek my saldo 133300. Onthou om die BTW eers uit te haal. 116930 se BTW uitgesluite bedrag, dan maal ek hom met 5% en ek kry dan die toelaag wat ek in my boeke wil hê op jaareinde van 5846. Dames en here, sien jy, ek kan enige tyd eerste semester werk vra, want in rekeningkunde werk ons nie in boksies nie. Dit wat vandag geld, geld môre, geld oor môre, geld altyd. So ek het in die begin van die jaar 'n toelaag gehad van 6340. So wat moet ek maak met daardie toelaag? Daardie toelaag moet nou verminder na 5846. So ek gaan die toelaagrekening debiteer en ek gaan 'n inkomste rekening krediteer. So met ander woorde, 6340 minus 5846 gee vir my 494 krediet. So daai 494 gaan tel ek nou by my ander inkomste. So ek kan maar solank daardie enetjie gaan neerskryf. Goed, dan sê ons hierso ingesluit in diverse uitgawes is 'n boete van R3200 wat die ontvanger op ons gehef het aangesien ons BTW-opgawe laat ingedien is. Nou daar's hier, dit is heeltemal reg dat ons boetes
as 'n uitgawe erken vir rekenkundige doeleindes, maar die ontvanger laat jou nie toe om boetes te erken as 'n aftrekking vir belastingdoeleindes nie. So jy moet dit gaan terugtel wanneer jy belasting moet bereken. Hulle sê vir my die normale inkomstebelastingkoers is 28% en dividend terughoubelasting waarmee sy reeds gewerk het is 20%. Die 28% normale inkomstebelastingkoers en dan 20% dividend terughouding. Die ontvanger laat 'n slytasietoelaag van R15.000 op masjinerie en R40.000 op voertuie toe. Wat is dit? Dan sê hy, ek kan sien jy het waardevermindering bereken en in jou boeke ingebring. Daar sê hy, R55.756. Hy sê, maar vir my doeleindes, hou ek nie van jou berekening nie. Ek het my eie reëls. So gaan tel dan vir belastingdoeleindes daai terug en wanneer jy uitwerk hoeveel jy my skuld, dan trek jy R15.000 en R40.000 af. Nou dan sê hy, ons kan nie belasting bereken voordat ons nie 'n finale wins voor belasting syfer het nie. Want die belastingberekening altyd vir nou af in praktyk in jou akademie oral in die lewe begin by een syfer en dis die werklike rekenkundige wins voor belasting. So kom ons maak eers ons inkomste staat klaar en dan bekommer ons oor belasting. Goed, so ons begin ons inkomste staat dan by verkope, maar ons noem dit nie meer verkope nie. Volgens IAS 1 moet ons dit inkomste noem. So ons gaan en in ons inkomste, daar moet staan inkomste 850.000 min koste van verkope, dis sy naam het gelukkig nie verander nie, koste van verkope, daar is soos hy 381750 en die verskil tussen die twee is nog steeds al die jare bruto wins 468250. Dan ander inkomste. Nou jy sal sien, hierso het ons beleggingsinkomste van R24.000. As jy dit op 'n aparte lyntjie gewys het, 100% korrek. In hierdie antwoord tel hulle dit egter by ander inkomste, wat ook nie verkeerd is nie. So ander inkomste gaan daardie dividendinkomste wees van R24.000, hierdie huurinkomste van R36.600 en daardie regstelling wat ons gedoen het op die toelaag van kredietverliese wat gelykstaande was aan R494. So totale ander inkomste is dan dividende ontvang plus hier ontvang plus hierdie krediet op die toelaagrekening in totaal R61.094. Dan as ons teruggaan na die proefbalans sien ons dat ons hier verspreidingskoste het en ons het geen aansuiwings teen hom nie en daar's geen ander item hierso wat by verspreidingskoste kan inkom nie. Hierso gee hulle wel vir ons salarisse en lone, maar hulle gee vir ons geen verdere besonderhede rondom salarisse en lone nie. Daaroor gaan ons salarisse en lone in hierdie vraag by ander bedryfsuitgawes stel. Maar waar jy besonderhede het en jou opbreek kan doen vir salarisse en lone, dan moet jy hom in sy verskillende kategorieë gaan intel. So die admin ouens sal by administratiewe uitgawes ingetel word, die verkoops ouens gaan by verspreidingskoste ingetel word en die res dan by ander. Goed, so verspreidingskoste is 84.000 en dis al wat ons het, 84.000. Administratiewe uitgawes. Op my proefbalans lê daar 96.300. Ons het dit verminder met 406 en dan lê hierso ouditeursvergoeding van 22.204. Dames en here, ouditeursvergoeding is 'n administratiewe koste, so dit moet daarby getel word. So dit gee dan vir ons totale administratiewe kostes van 118.098. Ander uitgawes, het ons gesê is ons waardevermindering vir die jaar plus ons salarisse en lone vir 132.000 plus ons diverse uitgawes van 61.800. Dit gee dan vir ons in totaal 249.556. Dan finansieringskostes. Nou finansieringskostes het ons daardie 24.000 die rente op die skuldbriewe, maar moenie ons maatjie hier vergeet van ons verplig aflosbare kumulatiewe voorkeuraandele nie. So 12% van 120.000 moet ook as finansieringskostes in ons staat herken word. So 12% van 120.000 is 14.400 plus 24.000 gee dan vir ons totale finansieringskostes van 38.400. Nou as ek nou my sommetjie gaan doen, dan kan ek my wins voor belasting gaan uitwerk en dit gee dan vir my 39.290.
My volgende stap is om my belasting te gaan uitwerk. En dames en here, ek sê hier so groot vet letters. Alles in hierdie boksie wat so geelragerige kleur ingekleur is. Dit is slegs 'n berekening. Dit verskyn nêrens in jou boeke nie. Jy sit geen inskrywing in jou boeke daarvoor deur nie. Dit is slegs 'n berekening en die doel van daai berekening is om my by my belastinguitgawe vir die jaar uit te kom, want daai belastinguitgawe is wat ek hier in my inkomste staat gaan insit. So waar begin hierdie berekening? Hierdie berekening het ek gesê begin altyd by my finale wins voor belasting, by daai syfer. 39.290. Dan is daar sekere goed wat ingesluit is in my inkomste staat wat nie onderhewig is aan belasting nie. Ek het dividende ontvang gehad van R24.000. Nou dividendinkomste is vrygestel van normale belasting. Dividendinkomste is vrygestel van normale belasting. So daai dividendinkomste het my wins voor belasting meer gemaak. So as ek hom wil uithaal, dan moet ek hom gaan aftrek. Min R24.000 se dividende wat ontvang is. Dan het hy verder vir my gesê, man, ek is baie trots op jou dat jy waardevermindering uitwerk, maar ek gaan nie jou syfer gebruik nie. So ek gaan my syfer wat ek by ander uitgawes ingesluit het van 55.756, daai syfer gaan ek terugtel en dan gaan ek aftrek wat sy waardevermindering was. En hy noem dit slytasie. Sy slytasie toelaag was 15.000 op masjinerie en 40.000 op voertuie. So ek trek dan af die 15.000 plus die 40.000 wat dan R55.000 is. Dan het hy ook gesê, ingesluit by uitgawes is daardie boete van R3.200. En daai boete van R3.200 wat ons as 'n uitgawe erken het, mag ek nie aftrek vir belasting nie. So ek moet daai R3.200 gaan terugtel. Ons sê jy gaan nooit regtig hierdie jaar 'n vreeslike meer ingewikkelde belastingberekening as hierdie een kry nie. So maak seker jy kan hierdie ding doen soos wat hy hier is en dat jy dit verstaan. Dan as ek nou dit alles uitgewerk het, dan kom ek by 'n ding uit wat ons belasbare inkomste noem. Kom ek skryf dit hier so vir jou. Belasbare inkomste. Wat beteken die woorde? Luister net na die woorde. Dis al wat jy moet doen. Belasbare inkomste. Wat beteken belasbare inkomste? Dit beteken die inkomste wat belas moet word. Dit is baie eenvoudig. En waarteen word hy belas? Hy word belas teen 28%. So met ander woorde, daai 19246, dit is waarop ek belasting moet bereken en dit gee dan vir my belasting vir die jaar. Dis wat ek omskuld. 5389. Daar's hier 'n wat is my rekeningkundige inskrywing? Ek debiteer my belasting uitgawe in my staat van wins en verlies. En ek krediteer die ontvanger van inkomste se rekening. Ek skuld hom 5389. So daai 5389, hy gaan inkomste staat toe. Belasting, wins voor belasting min belasting 5389. Netto wins na belasting 33901. Ek het gedurende die jaar voorlopige belasting betaal. Daai ek het hom ingekleur hierso. Van R4.000 voorlopige belasting R4.000. Wat is my rekeningkundige inskrywing daar? Ek het bank gekrediteer, ek het die ontvanger van inkomste se rekening gedebiteer. Wat het hier gebeur? Ek het inkomste belasting uitgawe rekening en uitgawe rekenings word skoongemaak teen staat van wins en verlies. So ek het hom gedebiteer en ek het die ontvanger van inkomste se rekening gekrediteer. So met ander woorde, hy sê vir die jaar skuld jy my R5389. Ek sê vir hom ja, maar ek het jou al R4000 betaal. So met ander woorde, die restant van 1389, dit gaan dan in die staat van finansiële posisie aangedui word as belasting betaalbaar. Onder bedryfslaste op sy eie lyn
ontvanger van inkomste, lopende belasting 1389. So, inkomstebelasting 1389. Goed, nou kan ek in my inkomste staat gaan en ek kan nou werk na my wins na belasting toe. En ek het nou net hier aangegaan, ek het nie verder plek daar gehad nie, en ek het sommer die twee staat benadering gevolg. Ek het hier so staat van ander omvattende inkomste vir die jaar geëindig 30 Junie 2013. Waar begin hy? Hy begin by my netto wins na belasting 33901. Daai 33901 is dieselfde as daai 33901. Ons het gepraat oor die herwaardasie surplus van 30000, so my totale omvattende inkomste aan die einde van die jaar 63901 rand. Reg, dan wil hy ook hê ek moet die staat van verandering in ekwiteit doen. So as ek nou die staat van verandering in ekwiteit gaan doen, dan begin ek weer sweetness beperk staat van verandering in ekwiteit vir die jaar geëindig 30 Junie 2013, gewone aandele kapitaal, herwaardasie surplus en behoue verdienste. Nou onthou hierdie proefbalans wat hulle vir ons gegee het, is jaareinde syfers. Nie begin van die jaar nie, jaareinde syfers. So, aandele kapitaal, gewone aandele kapitaal aan die einde van die jaar was 387.000 rand gewees. Van die einde van die jaar 387.000. Ek het gedurende die jaar nuwe aandele uitgereik van 192.000. So dit laat dan vir my 'n beginsaldo van 195.000. Nou as jy daai vra net vir jou uittreksel, so jy sal sien dat my voorkeur aandele kapitaal verskyn hier nie, ek kom af daarvoor om as ek nou die hele ding wou gewys het, moes ek hom eintlik net bygesit het. Dan my totale omvattende inkomste vir die jaar. Nou daar gaan ek terug na my inkomste staat toe. My totale omvattende inkomste vir die jaar was 63.901 rand. Maar op my staat van verandering in ekwiteit gaan wys ek dit op twee plekke. Die eerste plek is my netto wins na belasting en hy maak behoue verdienste mee. So ek hier gaan kyk op behoue verdienste. Totale omvattende inkomste 33901, die netto wins na belasting maak behoue verdienste meer. My ander omvattende inkomste, met ander woorde my herwaardasie surplus, daai 30000, hy gaan na my herwaardasie surplus toe. So herwaardasie surplus 30000 rand. En dit is ook dan sy jaareinde syfer 30000 rand. Dan my gewone dividende. Ek het gewone dividende gedurende die jaar verklaar van 30000 rand. So hy moet dan gaan en hy maak ook my behoue verdienste minder en ek het, as jy kan reg onthou, aandeel uitgiftekoste gehad van 5130 wat ons ook teen behoue verdienste gesit het. So hy maak ook my behoue verdienste minder. Daar's my dividende van 30000, so op die einde van die jaar behoue verdienste. Oeps, ek het nou Engels daarso. Behoue verdienste 52.905. Ek sê vir jou hierso, en dit is baie belangrik, voordat gewone dividende verklaar kan word, moet voorkeur dividende eers verklaar word. Maar nou baie belangrik, kumulatiewe aflosbare voorkeur dividende, met ander woorde daai rente, moet voorsien word. Maak nie saak of die dividend verklaar is al dan nie. So ek moet daardie voorsien, maak nie saak of die dividend verklaar is al dan nie.